Have a careful day. Ja, ons het verkeerd gedry. Jy moet teruggaan. Sien hoe maklik is dit? Dat weer moet kom skoon maak, Gerrie. Ja, goed. Ek weet nie of hy toch op die pad te sien, he. Ek sien die klip rechts, ja. Somebody
so far, I like it here. Yeah, I like it here. Das ist so kein Sinn. Nou, joh. 0 punten voor Frans. Fuck, oh.